homself warm sing. Goeiemôre broer en suster. Welkom vir julle wat regtig dapper is om vandag hierdie koue te trotseer, die koue kerkbanke te trotseer. Daar lê dan so hier en daar 'n kussing, dit maak jou so bietjie warmer. Kyk of jy vir jou een kan kry. Ek bid dat die Here regtig vandag hier by ons gaan wees en dat hy vir ons gaan seën en dat hy vir jou sal aanraak. Die lied waarmee ons begin, is ons die lied waar ons nou vir God op sy troon sien sit en waar die engele rondom hom is en ons nader kom na die troonkamer toe en ons voor die troon buig en ons vir hom sê, Here, U is goed. Kom ons sing. Stemme is geolie, hy is warm en die liewe Here is ons hier en die engele sing saam en God is hier teenwoordig en daarom kan ons praat van 'n tyding, 'n vreugdevolle tyding wat harte warm maak.
'n stukkie geloofsbelijdenis, wat sê, enigste Here, enkele wese, ons glo in U met ons hele hart, heerlik bely ons, vryheid getuig ons, U is vir ewig God en Heer, U is onbegryplik, U is onsienlik, altyd dieselfde, oneindig groot, U is almagtig, wys en regverdig, U is die bron van alle goed.
en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeente, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God, ons Vader, van die Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. O kon ek jubel, Hemelvader, met 1000 monde, 1000 stemme tot U eer, sou ek juichen tot U nadering, U my danklied bring, o Heer. Ek met my gebroke stem, sukkelende gedagtes, kom na U toe. Here, ek wil U naam groot maak. Kom ons staan, dan sê ons dit vra. Het hulle bymekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. Die tweede, wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ek gee geleentheid vir stil gebed, waarin jy self ook vir jou voor die Here verootmoedig, ook met hom praat oor hierdie liefde wat ons maar meer sukkel ook. Stil gebed tyd. Here, U ken ons deur en deur. Of ons sit en of ons opstaan, U weet dit. Of ons na die ooste of na die weste toe weg probeer kruip.
dan is U ook daar. Here, saam met Dawid sê ons, deurgrond ons hart, sien ons binneste raak. Kyk of ons nie op die verkeerde pad is nie, en lei ons op die beproefde pad. In Jesus naam. Amen. Ek wil vir jou uitnooi om op te staan en saam met my jou geloof te bely. Die geloof in die drie-enige God wat die mense deur die eeue ook aanbid. En met die geloofsbelijdenis bind jy jou ook aan 'n lang gereformeerde geloofstradisie, waarin ons ook vir ons bind aan die gelowiges wat was en dwars oor die wêreld vandag hulle geloof bely en die gelowiges wat nog kom. En as ons klaar ons geloof bly, dan bly jy staan, want dan sing ons ook van God se liefde, want eintlik is dit wat ons bely. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Hemelse Vader, U liefde kring oor die aarde uit. En U gebruik ons as die draers van daardie liefde. U leer vir ons om U pad te volg, om mekaar in ag te neem, om nederig te lewe, om eenvoudig te lewe. Here, U leer vir ons die pad van die weg, die pad van die woord, die pad van die waarheid.
En daarom bid ons nou dat U ook nou vir ons U woord sal oopmaak en dat U self sal praat in Jesus naam. Amen. As jy nou na ons preekies hier kyk, dan is ons vandag by die laaste ene. Dis nie die laaste ene, die volgende klomp gaan nou daai kant aan. Maar God wat van 'n volk bymekaar maak, uiteindelik is hulle daar in Egipte, daar gebeur 'n klomp goed met hulle trek, God roep vir hulle kom in die beloofde land, daar's 'n klomp rigters wat daar begin optree. God wil nie hulle met konings hê nie, hulle sê, maar ons wil 'n koning hê. Uiteindelik Saul wat die eerste koning is, en Dawid, en Salomo, en dan die 4de koning in 120 jaar. Salomo se seun Rehabeam. Nou dis waar ons nou vandag by hierdie preekie trek. Kom ons lees. Rehabeam, dit is 1 Konings hoofstuk 12. Rehabeam het na Sichem toe gegaan, omdat die hele Israel daarheen gekom het, om hom tot die koning te kroon. Rehabeam seun van Nebat het die berig gekry, toe hy nog in Egipte was, waarheen hy vir koning Salomo gevlug het. Hy het daar gewoon, maar hulle die boodskappers gestuur en het hom laat roep. Hy en die hele Israel kom toe na Rehabeam toe en sê vir hom, U vader het ons 'n swaar juk laat dra. As U nou die verpligtinge wat U vader ons opgelê het minder maak en so die juk ligter maak, wat hy ons laat dra, sal ons hier onderdane bly. Rehabeam het vir hulle gesê, kom oor 3 dae terug na my toe. Nadat die volk vertrek het koning Rehabeam die raad gevra van die ouer mense wat in diens van Salomo sy pa was tydens die se lewe. Wat meen julle moet ek hierdie mense antwoord, het hy gevra. Hulle het vir hom gesê, as u dit goed bedoel met hierdie volk en hulle tevrede stel en 'n gunstige antwoord gee, sal hulle altyd die onderdane bly. Maar hy die raad vir die ouer mense omgegee het, in die wind geslaan en die raad gevra van die jonger manne wat saam met hom groot geword het en in sy diens was. Wat meen julle moet ons hierdie mense antwoord? Nou vir die ouer mense sê hy, wat sê julle? Hier sê hy, wat sê ons? Hulle het gevra, ek moet die juk wat my pa op hulle gelê het ligter maak. Die jong manne wat saam met hom groot geword het vir hom gesê, U moet die volk soos volg antwoord. Hulle het vir u gesê, U vader het ons 'n swaar juk laat dra, maak U vir ons die juk ligter, maar U moet vir hulle sê, my pinkie is dikker as my pa se middellyf. My pa het 'n swaar juk op julle laat druk en ek gaan die juk nog swaarder maak. My pa het julle met swepe geslaan en ek sal julle met gesels slaan. In die Hebreëus staan daar met skerpioene gaan ek julle slaan. Toe Rehabeam en die hele volk die 3de dag by Rehabeam kom volgens sy opdrag, kom 3 dae na my toe terug, het hy die volk die harde antwoord gegee. Koning Rehabeam het die raad van die ouer mense in die wind geslaan en die volk geantwoord volgens die raad van die jong manne. My pa het 'n swaar juk op julle gelê, ek gaan die juk nog swaarder maak. My pa het julle met swepe geslaan, maar ek gaan julle met gesels slaan. Die koning het nie aan die versoek van die volk voldoen nie. Dit was die beskikking van die Here, sodat hy sy belofte kon hou, wat hy deur Agia van Silo aan Rehabeam seun van Nebat gegee het, vers 16. Toe die Israeliete hoor die koning nie aan hulle versoek voldoen het nie, het hulle vir hom gesê, Dawid is nie deel van ons nie. Ons het niks aan Isaïe se seun nie. Elkeen terug na sy woonplek toe Israel. Kyk nou maar na jou eie huis, Dawid. Israel is toe terug na sy eie woongebied toe. Rehabeam het net koning geword oor die Israeliete wat in die stede van Juda gewoon het. Koning Rehabeam het vir Adoniram, wat in bevel van die dwangarbeid was, na Israel toegestuur, maar die Israeliete het hom met klippe doodgegooi. En koning Rehabeam self het net reg gekry om sy strydwa te kom en na Jerusalem toe te vlug. So het Israel in opstand gekom teen die koningshuis van Dawid, en dit is vandag nog so. Toe die Israeliete verneem dat Rehabeam teruggekom het uit Egipte, het hulle hom na 'n volksvergadering toe laat kom,
en hom koning gemaak oor die hele Israel. Niemand behalwe die Juda-stam het die koningshuis van Dawid aangegaan nie. Dadelik het Rehabeam in Jerusalem, nadat Rehabeam in Jerusalem terug was, het hy 180.000 uitgesoekte manne uit die stamme Juda en Benjamin opgeroep om teen Israel te veg en die koningskap vir hom terug te wen. Maar die woord van God het tot Semia, seun van God, die man van God gekom en gesê, sê vir koning Rehabeam van Juda, seun van Salomo, en vir die res van Juda en Benjamin, en vir die res van die volk, so sê die Here, moenie optrek teen die Israeliete, julle broer en teen julle broers veg nie. Gaan elkeen terug na sy huis toe, want wat gebeur het, kom van my af. So het hulle geluister na die woorde van die Here en teruggegaan huis toe, soos hy beveel het. Nou wat gaan hier aan? Konings en presidente word baie keer gemeet aan dit wat deur die jare met hulle gebeur het. Die Midde-Ooste is 'n redelike kookpot al vir eeue en eeue en eeue. Ek lees nou die dag in die Koran, Hosni Mubarak van Egipte, hy is nou al 87 jaar oud, hy is op hierdie stadium in 'n militêre hospitaal in Kaïro. Hy het in 81 het hy na Anwar Sadat, het hy aan bewind gekom, na sy sluipmoord. En vir 30 jaar droog gemaak. Korrupsie, mishandeling en eie gewin. Na 30 jaar het daar 'n opstand gekom. Hulle het hom gevang, in die tronk gesit, verhoor. 3 jaar was hy in die tronk, uitgekom, weer verhoor. Hy is nou die 3de verhoor, lyk my op 87-jarige ouderdom, op pad. Nadat, en hierdie keer lyk dit vir my vir 800 ouens wat betoog het wat dood is, en wat hulle hom weer voor die hof bring. Dis nie dat die wêreld hom nie gewaarsku het. Dis nie dat hy nie goeie raadgewers gehad het nie. Maar ergens het sy mag na sy kop toe gegaan. En ergens daar het hy net uitgeklats. En het hy gesê, ek volg my eie raad. Hy het sy koninkryk in 30 jaar verloor. Rehabeam is 'n teksboek geval van 'n koning wat sy koninkryk in 4 dae verloor het. Hoe gaan die storie? Salomo, Saul was koning, Dawid het koning geword, goed geregeer, droog gemaak, ja, maar man wat elke keer teruggegaan het na die Here toe. Toe kom Salomo. Salomo het omtrent vir 40 jaar lank geregeer. Salomo het naby aan die Here geleef, maar hier aan die einde van sy lewe, dan lees ons, hy het van die Here af amper weggedraai. Hoekom? 700 vroue gehad. Hierdie 700 vroue was nie Jode gewees nie, dalk 'n klompie van hulle, maar meeste van hulle was maar ambassadeurs van ander lande gewees, wat ander gode ingebring het, en uiteindelik moes Salomo behalwe die tempel wat hy vir Jahwe gebou het, vir die Here gebou het hy vir hulle almal heiligdomme en goedertjies gebou. En nie net goedertjies gebou nie, goed gebou. En hy het 'n magtige ryk gehad, wat 'n groot klomp geld gehad het, wat in bouwerk 'n klomp geld gespandeer het. En hy het ook nie net belastings gevra nie, dat hy kan bou nie, maar hy het ook vir die volk gesê, julle kom saam bou. En hulle moes bakstene maak, hulle moes bou, hulle moes klippe kap, en hulle het soos slawe gewerk.
En toe kom die profeet op die stadium hier na Rehabeam, een van die ouens wat in Salomo se diens was, en sê, maar jy gaan koning word. En Rehabeam gaan, en hy gaan na Salomo toe, en hy sê vir hom, die Here het dit vir my gesê, en jy moet in elk geval, jy maak droog met jou belastings en goed. Nou, die koning het nie daarvan gehou nie. Hy het 'n arrestbevel uitgereik, om vir Rehabeam te kry, om vir Rehabeam dood te maak. Rehabeam vlug Egipte toe, en daar sit hy in wag. Toe gaan Salomo dood. En dan kom ons by die gedeelte wat ons nou vanoggend gelees het, waar Salomo se seun Rehabeam aan bewind kom, en baie strategies, polities korrek. Hy kom, en hy sê, ek kan in Jerusalem gekroon word, maar kom ons gaan na die mense toe. Ons gaan na Sichem toe in die Noordryk, en ek word daar gekroon, soos wat ons mense ook maar vandag, wanneer die politieke partye by die mense wil uitkom, dan hou hulle berade in Polokwane of in KwaZulu-Natal, en jy kom daar by jou mense uit. Strategies korrek, doen hy dit. Rehabeam kom van Egipte af, hy hoor Rehabeam gaan koning word. En Rehabeam kom, en strategies voor die kroning plaasvind, kom hy by. En hy sê vir hom, hierdie juk wat jou pa op ons gelaai het, nou die juk waarvan hy praat is die belastings, en die dwangarbeid. Hierdie juk wat jou pa op ons geplaas het, maak dit ligter en ons gaan vir jou aanbid. Jy gaan ons koning wees. Rehabeam, eerste dag op kantoor, het moeilikheid. Die vakbonde is daar, hulle eis laer lone, hulle eis korter werkure, die EFF en die DP is daar, en hulle eis laer salarisse vir die president, en sommer in Kantla wat sommer aangespreek word, alles hier op een dag, net voor hy gekroon word. En Rehabeam sê, gee tyd, 3 dae. En hy gaan na sy pa se raadgewers. En hy sê vir hulle, wat sê julle moet ons doen? Nou, sy pa se raadgewers was goeie raadgewers. Ouer manne, wat deur saam met Salomo geloop het. Ouer manne, wat gesien het, Salomo het goed gedoen, en Salomo het droog gemaak. En hulle het redelik die volk geken. En hulle kom na Rehabeam toe, en hulle sê vir hom, weet jy, wees slim, gaan sê vir die mense, ons maak die belastings minder, ons maak die werkure minder, ek gaan luister wat julle sê, en dis goed, goeie raad wat hulle gee, soos wat ek en jy, ook goeie raad baie keer nodig het, of jy nou 'n president is, en of jy 'n koning is, en of jy baas van 'n maatskappy is, en of jy 'n ouer is, ons het almal goeie raad nodig, want almal van ons moet keuses maak. Watter skool stuur ek my kinders? Met wie gaan ek trou? Moet ek trou? Watter werk moet ek vat? Gaan ek die bevordering vat of die verplasing vat en dit aan my gesin doen of nie? Wat maak ek met hierdie ou wat vir my hel gee in my besigheid? Klomp keuses wat ek moet maak. En ek moet inligting kry en ek moet raad kry. En dan is dit goed om goeie raad te kry. Wat maak Rehabeam? Hy luister na die ou man, maar dan sê hy vir sy jong klomp, sy pelle,
Wat sê julle manne? Wat sê julle boys? En hulle kom, nou, wie was hierdie jong manne gewees? Hulle was ouens gewees wat saam met Rehabeam groot geword het. In die koninkryke kring, hulle was naby die koning se dampkring gewees, privaat skole, klubs, wat hulle gehad het. Hulle het nie geweet wat met die volk aangaan. Hulle het nie bakstene gekamp nie, of klippe gekamp. Hulle ken nie van die goed nie. Hulle het geweet hoe om te spandeer, en hulle het geweet die koning se kas is hier, en ons sal saam met koning Rehabeam besluit hoe om hierdie geld te spandeer. En daarom kom hulle na hom toe. En hulle sê vir hom, jong, moet nou nie stupid wees nie. Hierdie ouens wat nou 'n 60 uur werkweek wil vra, in plaas van 'n 80 uur werksweek. Dis mos belaglik, jy weet, as jy nou toegee na 60 uur werksweek, dis baie binnekort, dan vra hulle 'n belaglike 40 uur werksweek, en hulle vra 'n 13de check, en dan jy gee die pinkie en hulle gryp in julle hand. Nee, gaan na hulle toe terug, en sê vir hulle, daar is nie 'n manier, ek is koning, ek gaan vir julle wys. My pa se pinkie was so dik, of ek is in elk geval baie erger as my pa. Hierdie jong manne weet, as hulle nie hierdie raad gee, dan gaan hulle verloor. Hulle gaan dit aan hulle sakke voel, die mense gaan minder werk, en hulle gaan nie meer hulle lekker lewe kan hê. En hulle gee die raad vir Rehabeam. En dan kom hy, en hy sê vir die mense na 3 dae, ek gaan nie die wette verander nie. Kry vir julle. En dan gebeur daar 'n ding. Rehabeam en die mense saam met hom sê 2 goed. Ons het niks met Dawid uit te waai nie. Bedoelende, hierdie koningshuis van Dawid, ons tree weg. En die tweede een sê hy, gaan na julle tente toe, gaan na julle huise toe. Dis eintlik 'n oorlogskreet, wat hy sê, kom ons maak gereed vir die oorlog. En dan skeur die ryk, die noordelike deel en die suidelike deel. Noordelike deel, 10 stamme, is weg saam met Rehabeam. 2 stamme, Benjamin en Juda, die ouens wat hier rondom Jerusalem is. Hulle bly saam met Rehabeam. En binne 4 dae verloor Rehabeam sy koninkryk. Goed, wat wil ek amper sê die duiwel, en dit met ons uit te waai vandag. Rehabeam se storie is hoe om 'n koninkryk te verloor. Ek wil hom so 'n bietjie omdraai. En ek wil vra, maar hoe wen jy 'n koninkryk? Hoe maak jy goeie keuses? Want die pad wat Rehabeam gekies het, hoewel hy nie besef het, dit was die belangrikste keuse in sy lewe. Daai pad is belangrik. Hoe kies ek 'n koninkryk? Hoe maak ek goeie keuses? Ek dink as mens na Rehabeam se lewe kyk, die eerste ding wat hy gedoen het, wat hy nie gedoen het, hy het nie gebid nie. Nêrens in die Bybel staan daar, hy het hom onttrek, hy is tempel toe, hy het so sy vader Dawid gemaak, en gesê, Here, deurgrond my hart, ondersoek of ek op die slegte pad is, lei my op die beter pad. Nêrens het hy dit gedoen nie, nêrens in die Bybel staan daar, soos van die ander konings. Hy het wat hy goed gedoen
voor die oë van die Here nie. Wat doen ek wanneer ek 'n goeie keuse wil maak? Dit die eerste ding wat ek doen, is ek bid. Ek onttrek vir my, ek gaan een kant en ek praat met die Here. Nou natuurlik, en dit weet jy mos, die Here gaan nie daar vir jou dadelik antwoord. Dit sou lekker wees as hy in helder, duidelik Afrikaans vir my kon antwoord of 'n briefie skryf, nou weet ek, maar dis die wil van die Here. Nou weet jy wat gebeur wanneer jy bid? Wanneer jy bid, begin hier iets, en ek glo dis die Here wat dit doen, hier in jou kop gebeur, waar daar ergens begin orde kom. En die Here begin om jou gedagtes nie te maak. Hy begin om orde te gee. Hy begin om jou gesindheid te verander. En sonder dat daar allerhande groot, slim, goeders, woorde is wat van buite af kom, begin die Here vir jou rustig maak. En hier begin 'n ding in jou kop gebeur, dat jy orde begin kry in jou gedagtes. So wat doen ek as ek 'n goeie keuse wil maak? Heel eerste, ek bid. Ek raak rustig. Ek onttrek vir my en ek sê, Here, help. Here, wat nou? Ek bid. Die tweede ding, wat jy doen, wanneer jy goeie keuses moet maak, jy kry vir jou goeie raadgewers. Wat het Rehabeam gedoen? Hy het sy pa se goeie raadgewers nie gevat nie. Hy het die pelle het hy gevat. Hoekom jy nie jou pelle vra wanneer jy goeie keuses moet maak nie? Ek dink die een rede is jou pelle, jou vriende is in dieselfde generasie as jy. En baie keer kyk hulle eenoogig. Die oomblik as jy iemand ouer vra, dan is daar meer generasies waardeur hierdie ou al is. En hy weet. En ek kan bietjie dieper en bietjie verder kyk. Natuurlik, jy kry ou mense wat dwaas is. Weet, moenie vir hulle vra nie. Maar daar's ouer mense wat weet. Ek self, ek dink nie, daar's 'n paar van julle wat hier sit, wat ek as raadgewers gebruik, en ek dink nie as julle besef het altyd. Ek en oom George het paar keer, dan sê ek vir hom, nou moet ons gaan koffie drink, om onthou, en dan vat ek 'n boek, en dan sê ek, wat hier, dan sê hy vir my, nee, kyk hier, oppas vir dit. Ons mannegroep, ek is nou 56, dink ek. Ek is 58 gebore, so werk my uit. Ek sal, van die manne in my groep is 80. Toby is nou 80 geslaap. Egbert, hy is nou al, hy is amper 100. Nee, ek dink hy is 86, 85 rond. Baie keer kom ek by hulle, dan sê ek, wat nou? Sondag moet ek preek, sit ek die teks op die tafel, en dan begin hulle praat, en ek hoor, iemand wat die pad bietjie verder as jy geloop het, kyk met 'n ander oog. Gaan soek vir jou iemand, wat bietjie verder geloop het. Kry vir jou 'n goeie raadgewer. Die derde ding, en hierdie een, dink ek nie besef ons, hoe belangrik dit is. Kry vir jou die keuse wat jy moet maak, dan moet sin aan wees. Ek moet vir iemand iets kan beteken. Goed, nou, hoe kom ek daarby uit? Rehabeam en sy pelle het net na hulle self gekyk, na hulle eie sakke.
wanneer daar vir Jesus gevra word, hoe wen jy 'n koninkryk? Dan sê hy dieselfde gesindheid wat in Jesus Christus was, moet ook in jou wees. Hy sê Filippense 2, wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie. So hy het nie daarbo God eenkant ver weggebly nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En 'n mense gelyk te word, sê Filippense 2. Hy het homself verder verneder, en sê wat hy gedoen het. Wat hier verskil tussen Jesus en Rehabeam. Rehabeam sê, mooi Afrikaans, bogger, ek kyk na my eie sak, ek kyk na myself. Jesus kom, en hy sê, raak nederig, help, dra. Albert Schweitzer was in 1952 die Nobel het hy die Vredesprys gekry. Fenomenale mens. Uiters baie gawes gehad. Onder andere 'n baie goeie organist. Onder andere het hy 'n hele musiekreformatie help bewerk deur Johann Sebastian Bach se musiek in te bring en 'n klomp goeders daar te doen. Hy het in Wes-Afrika het hy 'n hospitaal aan die gang gesit wat opleiding gee, wat 'n groot verskil in die wêreld maak. Hierdie ou met uiters baie gawes kom. En hy sê, as jy ekstra gawes, talente, gesondheid het, wat meer is as ander, moet dit nie vir jouself hou nie, maar gaan deel dit uit, gebruik dit tot voordeel van ander. Wat gebeur wanneer jy dit begin doen? Die oomblik wanneer ek vir iemand sê, ek soek jou belange, ek kyk hoe ek jou kan help, begin daai ou rustiger raak. Dan begin 'n mens koninkryke bou. Dan begin jy te sê, maar God se koninkryk word groter en groter. Dan word daardie persoon met wie jy besig is, se voete lig, soos die profeet in die Ou Testament sê, voete soos 'n ribbok. Hy kan rats op veilige plekke loop, want ernstig is ek besig om in mense te belê. Goed, wat sê ons vandag? Hoe maak jy goeie keuses? Ek bid. Ek vra vir God, maak my kop oop. En hy begin met my kop te werk. Jy het 'n verstand gekry, gebruik hom. Tweede ding, kry goeie raadgewers. Die derde ding, begin om in mense se lewens ook met hierdie ding te belê. Want die oomblik wanneer ek dit doen, dan kies ek om koninkryk te bou soos Jesus Christus en nie koninkryke te verloor soos Mubarak en dat ek nie ander name noem en Rehabeam. Sterkte met die keuses wat jy moet maak. As jy raadgewers soek en ek kan dalk saam met jou dink, of van ons kollegas kan dalk saam met jou dink, en jy soek sommer net 'n klankbord, doen dit ook, gebruik ons. Amen. Hemelse Vader, ons stoei baie keer met 'n klomp goed in ons koppe.
Partykeer sukkel ons om keuses te maak en ons weet nie wat die regte keuses is nie. Here, ons wil bid. Verhelder ons verstande. Vernuwe ons. Maak ons harte nuut. Gee vir ons wysheid. Bring die regte raadgewers vir ons pad. Here, en help vir ons om ook in ander mense, wanneer ons keuses maak, se lewens 'n verskil te maak. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Here, Redder, groot en magtig, U oorskou ons lewenspad. In die liefde en genade, U ook ons hand kom vat, Heer. U leiding, dit is nie 'n lang ei nie, dit is 'n kort ei. Die leiding, hoe die Here ons lei, bring bevryding. U het ook my hand kom vat. Here, vat ons hand, wanneer ons wonder wat ons moet doen. Kom ons staan. Van die Heilige Gees sal by julle wees.